ons dink bietjie terug, wat is rymwoorde nou weer? In graad 2 het julle mos geleer van rymwoorde. Julle het geleer om rymwoordjies te ontdek. Luister bietjie mooi na die volgende woorde. Hand, tand, oog, reenboog, oor, hoor, mond, bond, neus, fees. Ja, rymwoorde is woorde wat dieselfde klink, maar wat nie dieselfde beteken of dieselfde gespel word nie. Kyk mooi in elke blokkie, sal jy 2 rymwoorde vind met dieselfde kleur. Hulle eindig elke keer op dieselfde klankie. Hoor, hand, tand, eindig altyd met die nd klankie. Oog, reenboog, klink altyd met oog, oog. Hoor en oor, het altyd die oor klankie aan die einde. Mond, bond, het altyd die nd klankie aan die einde. Hierdie 2 lyk nie dieselfde nie, maar hulle klink dieselfde. So ook neus, fees. Die 2 klink ook dieselfde, al het hulle verskillende ue en e klankies. Het jy jou witbordjie gereed? Jy sal moet vinnig skryf, want juffrou gaan die rympie lees en jy moet elke keer die rympare neerskryf. Is jy gereed? Hier gaan ons. Luister baie mooi. Met my hande klap, klap, klap. Met my voete stap, stap, stap. Ek kan my knie knik, knik. Met my vingers tik, tik. Al 2 arms lig ek op. Daarmee raak ek aan my kop. Met my mond tel ek tot 10. Met my oë kan ek sien. Alles om my kan ek hoor, want ek luister met my oor. My speelgoed sal ek sommer los, want my neusie ruik lekker kos. Kom ons kyk of jy die rymwoordpare kon vind. Klap klink soos stap. Knik klink soos tik. Op klink soos kop. 10 klink soos sien. Hoor klink soos oor. Los klink soos kos. Wat het jy agtergekom van die rymwoorde? Die rymwoorde is altyd aan die einde van die reël. Nog iets wat ek agtergekom het, is dat dit nie saak maak wat die eerste letters van die klankie is nie, solank die laaste klankie van die woorde dieselfde klink. As die laaste lettertjies van die woordjie dieselfde klink, dan noem ons dit 2 rymwoorde. Kyk baie mooi na die huisies. In al die huisies is woorde wat i in het, maar al hierdie woorde rym nie met mekaar nie. Wat was ons reël nou weer? O ja, solank die laaste lettertjies net dieselfde is, dan is dit 'n rymwoordjie. Kyk watter 2 woorde rym in die oranje blok. Kyk dan in die pers blok watter 2 woordjies rym. In die oranje blok kon ek vind 10 en sien. In die pers blok wieg klink soos pieg. Baie mooi.
Kom ons kyk nou na die blou blokkie. Ons kyk eerste na die eerste blokkie met beer. Skryf op jou wit bordjie watter woordjies daar rym met beer. Kyk nou na keel. Watter woord rym met keel? Been. Watter woorde rym met been? Lees. Watter woordjies klink soos lees? Onthou ons reël, kyk na die eindklankie. Sodra jy klaar is, kan jy na die volgende skyfie beweeg om te kyk of jy die rymwoorde kon vind. Kom ons lees die rymwoorde. Beer klink soos seer en leer. Keel klink soos meel. Been klink soos leen en geen. Lees klink soos fees en bees. Kry 'n wit bordjie en kyk of jy met een van die groepies 'n sinnetjie of twee kan skryf wat rym. Ek dink dit het tyd geword dat jy jou eie rymwoordjies maak. Kry 'n wit bordjie gereed. Ek het die eerste twee klaar vir jou gedoen. Boek klink soos koek. Al twee se einde klink oek. Nou kan jy ook rymwoorde maak vir jas, hoed, ring, muis, broek en leer. Gebruik jou wit bordjie. Is jy lus vir pret? Kry jou werkkaart gereed oor rym met sintuie. Hierso sien jy die 5 sintuie. Sodra jy 'n rymwoordjie vir sien kon vind, mag jy een oogie op jou werkkaart inkleur. As jy 2 vind, mag jy al 2 oogies inkleur. Doen ook dieselfde met hoor, ruik, proe en voel. Geniet hierdie aktiwiteit. Kom ons vergelyk 'n storie met 'n gedig. Ons weet almal dat 'n storie 'n titel of 'n naam het. So het 'n gedig ook 'n titel of 'n naam. Hierdie gedig se naam is Ek Wens. Ons weet almal dat 'n storie of 'n storieboek 'n skrywer of 'n outeur het, maar 'n gedig het 'n digter, soos hierdie gedig geskryf deur Mavis de Villiers. Ons weet almal dat 'n storie uit verskillende paragrafies bestaan en hierdie gedig hier bestaan nie uit paragrawe nie, maar uit 3 strofes. Kyk na die eerste strofe. In die eerste strofe sal jy sien dat daar verskillende reeltjies is. Ons noem elke reeltjie 'n versreel. In 'n gedig praat ons dus van 'n versreel, waar ons in 'n storie van sinne sou praat. Kom ons lees hierdie gedig saam. Ek wens ek kon 'n fietsie kry, dan sou ek tog so lekker ry. Maar mamma sê ek moet tog wag. My fietsie kom 'n ander dag. Die ander kinders ry verby. Hulle draai dan om en waai vir my. En ek moet daar alleenig staan en kyk hoe hulle verby my gaan. Maar wag tot ek my fietsie kry, dan sal ek ry en ry en ry. As ek verby skiet om 'n draai, sal ek nie omkyk of waai. Kyk nou of jy die rymwoorde in hierdie gedig kan vind. Onthou,
In hierdie gedig sien ons twee woordjies wat direct na mekaar aan die einde van die sin rym, soos kry wat rym met ry. Kyk of jy ook die ander rymmaats kan vind. Wanneer ons wil begin rym, moet ons ons rymwoordjies baie versigtig beplan. Julle weet reeds dat die rymwoordjies aan die einde van 'n versreël kom. Kom ons kyk na die eerste twee versreëls. Die son skyn warm neer. Ek spring vir die vyfde keer. Hierdie twee woorde neer en keer rym met mekaar. Ons sê hulle is 'n paartjie wat by mekaar is en ons noem dit paarrym. Kom ons kyk ook na die volgende twee. Van duikplank nommer 2, terwyl die kinders juig en skree. 2 en skree is weer 'n paartjie wat vir ons wys dis paarrym. In die volgende strofe sien ons weer 'n ander tipe rym. Ons noem dit kruisrym. Kan jy sien hoe die twee lyne kruis? Want sien rym met 10 en skoor rym met goor. Hierdie keer is dit die paarrym wat direk na mekaar staan nie, maar die twee rymmaats kruis. Dan klink dit so. Ek wonder of julle kan sien, ou rakker soek weer skoor. Ek tel net gou tot 10, dan voel ek nie meer so goor. Neem jou witbordjie, dan beplan jy sommer vir pret jou eie gedig. Onthou, jy is die digter, nie die skrywer nie. En jou gedig moet 'n titel of 'n naam hê. Onthou, een sinnetjie word eintlik in 'n gedig 'n versreël genoem. En 'n paragraaf, dis nou 'n paar sinne saam, word 'n strofe genoem. Jou gedig kan soveel versreëls hê as wat jy graag wil, want jy is die digter en jou gedig mag soveel strofes hê as wat jy wil, want jy as die digter besluit daaroor. Maar wat belangrik is, is dat jy jou rymwoordjies versigtig moet beplan. Kom, vat die uitdaging, skryf jou eie gedig, neem 'n foto en stuur dit sommer vir oupa en ouma.